ander mense se geluk is nie veronderstel om te kom ten koste van jouself nie. Jy is nie veronderstel om 'n prys te betaal wat jou nakom te nakom nie vir iemand anderste om gelukkig te wees nie. En wanneer iemand anderste gelukkig is, is dit ook nie iets wat jou gaan te nakom nie. Staan jy, jy moet 'n ander perspektief kry. Dit is alright om selfsugtig te wees met jou geluk, met jou vreugde, met jou vrede, met jou sukses. Niemand anderste gaan dit so relentlessly najaag soos jy nie. So niemand anderste gaan so erg verantwoordelikheid vat soos jy nie, of dit so ernstig opvat soos jy nie. Daarom is dit okay vir jou om selfsugtig te wees met jou tyd, selfsugtig te wees met jou energie, en om dit nie te spandeer met mense wat jou gaan te nakom of wat jou gaan dreineer nie. En wanneer daar mense is wat beter as jy doen, as jy eendag wil goed doen, wees bly vir daai ou. Deel in sy vreugde, want dit is hoe jy vreugde vir jou en geluk vir jou ook aantrek na jouself toe.